Hi, baie welkom bij nog een bespreking van ons wekelijkse les samen met SSL. Ons is hierdie kwartaal, ons tweede kwartaal voor 2023, bezig om te kijken naar drie kosmische boodschappen. En ons is hierdie week bij les 10, Satan se laaste misleiding, vir 27 mei tot 2 juni. Ons gee tekstvers vir hierdie week vind ons in Johannes 17 vers 17 in die Nuwe Afrikaanse Bijbel. Lees dit soos volg. Laat hulle aan u toegewy wees deur die waarheid. U woord is die waarheid. Johannes 17 vers 17. Ek lees weer. Laat hulle aan u toegewy wees deur die waarheid. U woord is die waarheid. Johannes 17 vers 17. Kom ons open met gebed. Ons hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n nagrus, vir 'n nuwe dag, vir al die seëninge wat u so moedelik op ons uitstort. Dank Heer ook voor elke dag se lesie, waar het ons so baie leer, en U ons gereed maak vir die laaste dag se gebeure. Seën ons asseblief, ook in vandag se les, in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by donderdag, 1 Junie. Genade terwille van gehoorsaamheid. Nou, hierdie vrou, in Openbaring, wat hierdie skarlaken en purper klere dra, wat op hierdie skarlaken rooi dier ry, het haar wijnbeker omgestuur, totdat die ganse wêreld onder die invloed van Babylonse valse leerstellings gekom het. En wat is hierdie wijn? Dit is haar valse leerstellings. Sy het aan die wêreld 'n valse sabbat in plaas van die sabbat van die vierde gebod gegee. Daardie leen wat Satan ook die eerste keer in Eden aan Eva vertel het, het sy voortgesit, namelijk, dat die siel van nature onsterflik is. Met hierdie dwaalleringe is miljoene mense om die bos gelei. En so gee die Here dan hierdie eindtyd wekroep, terwille van sy kinders, wat nog onder daardie dwaling verkeer. Les Frans, wat kyk in Openbaring 18 vers 4 en 5. Watter beroep doen God op die magdom gelowig is, wat steeds in gevalle godsdienstige organisaties vastgevang is? Openbaring 18 vers 4 en 5 lees, en ek het 'n ander stem uit die hemel hoor sê, gaan uit haar uit my volk, sodat julle nie gemeenskap met haar sondes mag hê en van haar pla ontvang nie, want haar sondes reik tot aan die hemel, en God het haar ongeregtighede onthou. Soos ons dan nou reeds gesien het, is daar baie van Godse kinders, wat hulle in hierdie godsdienstige organisaties vind. Hierdie godsdienstige organisaties, wat gekompromeer het, wanneer het kom by Bybelwaarheid, en hulle dus Bybelwaarheid opgegee het, en hierdie onbybelse invloede in die kerk ingeneem het, en God doen 'n regheid beroep op die sulkes. Gaan uit haar uit, my volk, sodat julle nie gemeenskap met haar sondes mag hê, en van haar plan ontvang die Openbaring 18 vers 4. Die les vir ons moet ook kyk na 1 Johannes 3 vers 4 en Romeine 14 vers 23. Ons moet hierdie twee met mekaar vergelyk. En die vraag is, hoe definieer die Bybel sonde? Hoe sluit hierdie twee verse by mekaar aan? Nou 1 Johannes 3 vers 4 sê, elkeen wat die sonde doen, doen ook die wetteloosheid, want die sonde is wetteloosheid. So die sonde is wanneer mens die wet van God oortree. Kom ons kyk Romeine 14 vers 23, maar hy wat twyfel as hy eet, is veroordeel, omdat dit nie uit die geloof is nie, en alles wat nie uit die geloof is nie, is sonde. So hier sê dit, as iets nie deur die geloof is nie, is dit ook sonde. So hier vind ons hierdie twee, die ene is, as die mens die wet van God breek, is dit sonde, as ons iets nie doen uit die geloof nie, is dit ook sonde. So, sonde is die oortreding van Godse wet. En die enigste manier hoe ons die wet kan onderhou, want ek weet nie van hier nie, maar uit my eie uit, ek kan hierdie wet van God gehoorsaam nie, want ek is geneig om die verkeerde ding te doen, dit is my natuur, maar deur geloof in die krag van die lewende Christus, kan ons oorwin. Ons is menslik sondig, swak, ons is net swak nie, ons is verswak, en ons is geneig tot sonde. Maar wanneer ons Christus aanvaar, tree sy genade vir ons in, as boetedoening vir ons verlede, en bemagtig ons om vandag
gehoorzaam te kan wees aan die wet van God. Deur hom het ons genade en die apostelskap ontvang om geloofsgehoorzaamheid te verkry. Is dit nie goed gestel nie? Geloofsgehoorzaamheid, gehoorzaam deur geloof. Net ons eie krag nie, maar deur die krag van Christus. So diegene wat nog steeds in hierdie kerkgenootskappe is, wat nie die wet van God respekteer of gehoorzaam nie, God doen een dringende beroep op hulle, om die geloofstap te neem en daar die kerke te verlaat. Daar is ook een dringende oproep aan Adventiste, om alle selfgesentreerde menselike pogings tot gehoorzaamheid te laat gaan en Gods vreesende lewens van geloof te lei in die genade van Christus, een genade wat ons bevry van die oordeel en oorheersing wat sonde bring. Wat meer is, net soos wat Israël se getrouheid aan die wet 'n kragtige getuie aan die destydse wêreld kon gewees het, kyk Deuteronomium 4 vers 6, kan ons getrouheid ook 'n kragtige getuienis wees wat ander vandag help om Babylon te verlaat. Kom ons sit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir vandag se les. En dankie Heer dat ons kon geleer het, kon gelees het, dat die onderhouding van u gebooie ons nie verlos nie, maar dat die onderhouding van u gebooie die bewys is van geloof, dat ons wel reeds gered is, en dat die krag van Christus in ons en deur ons werk, want ons weet, Here, ons is tot niks in staat nie, en is nie ons werke wat ons verlossing bring nie, maar is ons Here wat vir ons gesterf het op die kruis alleen, en hy alleen, deur die Heilige Gees, wat ons bemagtig om in geloofsgehoorzaamheid te kan lewe. Hemelse Heer, help ons asseblief, om dit ook oor te kan dra, aan ander wat nog vastgevang is, in hierdie godsdienstige organisaties, wat u gebooie op die grond vertrap. Hemelse Heer, wees met elkeen van ons asseblief, dier die rest van vandag, en help ons Heer asseblief, om in alles wat ons dink, doen en sê, u naam te verheerlik, in Jesus se naam, amen. Baie dankie dat ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.